Een van Weg se joernaliste, Erns Grindling, het die agterpad gevat van Belfast tot Barberton en gaan kyk wat alles langs die pad lê. Op Carolina, diep in Mpumalanga se gras- en vleilandgebied, het Erns op drie interessante dinge afgekom. 'n Ingerigte dubbeldekkerbus, 338 teepotte en mopani-wurms vir aandete. Right. Hierdie is die bank wat op geen manier ingepas het nie. Wat ons toe nou so in die helfte afgesaag het, hom opgebring het in twee dele en hom weer aan mekaar gesit het. En net weer die lap oorgetrek het. En hierdie is die lap wat daar 240 meter van is, die hele ronde. Ja, so hierdie is nou al 'n cocktail lounge. Dis 'n cocktail lounge en daar is die barman agter die Oh, hy's 'n kroegman. En hier is vir jou 'n cocktail as jy nou glo mens kan vroeg drink, moet jy maar gerus hierdie een probeer. Sjoe. Laat ek net seker maak dat ons daarom binne legal perke bly. Ja nee, want dis daarom 9:20. Dis nou jou shootertjie daai en dan het ek vir jou daar 'n glasie wat jy kan hou. Hy's gebrand vir die bus. En hierdie is bus se klokkie. Ja. As jy hom druk, dan moet jy vir die hele almal wat hier bo sit, moet jy 'n ronde koop. Ja. En dan het hierdie bus gestop. Die berugte sien bus stop sling, geniet hom. Jo, Daar's sy. hy's mooi. Dis so 20 jaar, so 22 jaar se versamel. Hy het begin by hierdie enetjie wat ek vir my ma gekoop het as 'n Kersgeskenk, die geel vroutjie. En ook vir elk van my susters een gekoop. En na Kersfees toe het ek besluit maar dis eintlik so oulik, ek moet vir myself ook kry en ek is 'n mens wat nooit net een van 'n ding koop nie, ek moet altyd 2 of 3 hê. Want hulle moet maatjies hê. So jy sien oor die 300 potte. 338 op hierdie stadium en soos ek sê, dit groei nog steeds elke dag. Ek sien jy pak nou al bo op jou kaste, gaan jy maar nog 'n kas later hier op vir verdere potte. Dit was oorspronklik net die twee kaste en toe het ek nou al die een aan jou linkerkant het ek nou al ook bygekry. En hy, soos jy kan sien, is hy ook al vol en ek pak nou al bo op. En wat maak 'n teepot vir jou besonder? Omdat elkeen van hulle storie het. Elke persoon wat 'n teepot hier aanbring, kan vir my sê, weet jy, dis 'n teepot wat ek as dogtertjie gekry het by 'n tannie van my toe ek 7 jaar oud was. Of dit is nou 'n teepot wat van my ouma afkom, wat sy elke dag gebruik het en dit maak net besonder dat ek die meeste van hulle storietjie aan het. Dis maar 'n goeie ding as die aardbewings op Carolina nie, né? Behalwe vir die myne wat so dan en dan skiet, maar ek dink hulle is daarom redelik veilig in die kaste. I hope you're ready to eat what I'm about to prepare for you, or my chef is about to prepare. Delicacies. This is wonderful African delicacy full of protein. It's called the Mopani worms. Nou sit ek aan vir die of dit nagereg is nie, want dis ook Amarula Dom Pedro op pad. Maar intussen het ons hier 'n Mopani worm. O, hy's lekker. Nie of daai die regte woord is nie. Hier gaan ons, my eerste Mopani worm. Kantoor aan baie proteïene is en dit is met dadelik proe. Ah, begin ons nou. 'n Bietjie Amarula nodig, dink ek. Hy is so thuis, kan maar hier moet reg wees.